Erwin en Pippie en Annika, baie welkom by Geloof, hoop en Liefde. Dankie. Baie dankie. Voorreg om saam met julle te kuier. Baie welkom, klein Pippie. En jy het vir ons land 'n simbool van hoop geword. En terwyl ek sê Geloof, hoop en Liefde, weet ek julle storie dra soveel geloof, soveel hoop, soveel liefde van familie en vriende se omgee. Gesels met ons oor hoe word 'n ou se geloof hierdeur getoets, geraak, dalk verdiep. Erwin, kan ek by jou begin as pa? Wat gebeur in 'n ou se hart? Wel, in die begin, jy weet, dan is jy deur mekaar en jy's kwaad. Jy weet, en daar is so 'n warboel van gevoelens wat deur jou gaan. Jy weet, dit is moeilik om te beskryf. En dan as jy tot by die aanvaarding deelkom en jy vertroue in God sit, jy weet dat alles vorentoe sal reguit uitgaan. Dan is asof jy net so kalm word, jy weet, en alles net vat soos hy kom, want jy weet alles is vorentoe is vir jou beplan en Het jy gestoei met die vraag? Ja, jy weet, daai een vraagie, hoekom? Jy weet, dis 'n vraagie wat ek nou nog nie voor 'n antwoord het nie, maar wat ek ophou soek het vir 'n antwoord. Want ek het in die begin, weet, het ek antwoorde en goed gesoek, maar dit sal jou gek maak. Jy weet, maar sodra jy vertroue in God gesit het, dan val daai hoekom weg. Jy weet, en jy gaan vorentoe met liefde en jy gee die beste vir Pips. En jy sê 'n proses van vrae en onsekerheid tot by aanvaarding. Hoe lank was daai proses? Kan jy onthou of daar 'n moment was waar jy gedink het, "Here, dis reg, dan gaan ons nou van hier af vorentoe"? Ja, kyk, dit was hier in die begin gewees, seker omtrent so met Pips se operasies toe sê wie een van haar stilstande gehad het. En dan sê jy net vir jouself, weet, jy kan nie daarteen beklei nie. Is in die Here se hand. En berus daarby en wat vorentoe gebeur. Ja. Dit is deel van ons lewens. En maar weer daar is tye wat swaar is ook nog. Weet wat jy daai veral nou dat ek die boeke goed lees, weet dis swaar. Want jy kry terugflitse en dan sien jy weer daai haar gesig, jy weet, en hoe dit gebrand het en alles, maar bid jy weer tot die Here en dan kry jy word jy weer kalm en dan is jy reg. Annika, vir julle twee saam, want ek dink elkeen hanteer trauma verskillend, elkeen beleef en worstel met die Here op sy eie, om jou man te sien met sy vrae, wat gebeur in jou hart as vrou, en mens wil jou kind help, maar jy wil ook jou man ondersteun in hierdie proses. Ek is die ene wat beklei, ek is die ene wat sê hoe ek voel, ek is die ene is wat... Dis 'n goeie ding, so jy en Erwin is die ene, hy is 'n toeboek, so om 'n antwoord uit hom uit te kry, om te hoor hoe hy voel. Ek dink dit is waar ons die meeste beklei het, is net om uit te vind wat in sy hart aangaan. En ek wat nooit ophou praat nie, die hele tyd vir hom sê hoe ek voel, die hele tyd beklei, die hele tyd met die dokters beklei, die hele tyd met God beklei. En dan ewe skielik dan hoor jy God se stem en sê vir jou, hou op. En dan as jy my ken, dan sal jy weet, ek het 'n redelike attitude as dit so is. En dan sal ek vir God sê, joh, maar as jy dan nie my kind wil hemel toe vat nie, dan moet jy seker maak, alles gaan fyn wees. Ek wil nie dan meer worry nie. En dit is waar ek het tot my aanvaarding gekom het. Ja. Anne Boetie, Arno, hy is baie klein toe hierdie gebeur. Jy moet onmiddellik 100% daar wees vir Pippie. Hoe raak dit 'n ou se gesinsverhoudings met Anne Boetie, wat ook hierdie geraak word? Tjoe, ja, kom ek sê vir jou, jy het amper nie 'n gesinsverhouding nie. Jy weet, daar op daai stadium was Pips is die fokuspunt. Jy weet, in jou aandag, en gelukkig weet, was Annika se ma daar, of my skoonma. Ja. Was hy daar gewees om daai rol van Annika oor te vat met Arne. Jy weet, hy was maar op daai stadium met 6 maande, 5, 6 maande oud. Ja. So, jou fokus het heeltemal geskuif van 'n gesinslewe na 'n puppielewe, as jy dit so kan stel. Vertel vir ons van die hoop wat in julle harte is. Ons het gepraat oor geloof en hoe ou se verhouding met die Here geraak word, maar ons kyk na julle, ons kyk met hoop na wat die Here deur Pippie se lewe nog in die toekoms gaan doen. Maar wat is die hoop wat in julle harte is? Hoop is 'n moeilike ding, oor ek nie. Ja, mens sê altyd, mens hoop iets gebeur, maar jy doen jou bes, God doen die res. So jy kan die saaitjie plant en jy kan glo dit gaan kom, maar jy moet nog steeds hard werk daarvoor. Ek hoop net dat, ja, wat met Pippie gebeur het, ek weet dit gebeur elke dag met hoeveel ander kinders, maar net daai klein bietjie, net om vir ander mamas te wys, glo net, vertrou net, almal is daar vir jou, almal in Suid-Afrika is nou meer oop vir brand,
So daar is hulp. En mens hoop hulle die anker wat julle gehad het deur hierdie proses en steeds het, ja. Jesus Christus. En die liefde wat vir julle betoon is, familie, vriende, ondersteuning, Facebook, wildvreemde mense, wildvreemde. Ongelooflik. Dit is wonderlik. Die mense keer sommer op straat voor. Ja. Ons gaan nou verder gesels oor die boek, want daar is ook 'n storie en daar's 'n fonds. Ons gaan nou daar gesels.